my naam is Lucas. Ek en my baie mooi breukie. Klara is op ons Wittebrood by die Okavango. Ons wakiri is deur een krokodil opgeëet. Ek dink hulle sal ons kom soek oor so 3 dae. Soos net vir 3 dae levendig bly. Ek hoop sal dit maak. Ek kan luister donderdag aand 3 November 8:00 op RSG. Of ons gaan